Heilige Stiere, ons kan vanmorgen net sê dankie Vader, dat ons U kan aanbid vanmorgen, een heilige God, wat vanmorgen heilig is, en al hoe ons nie kan nader is, dier die Seun Jezus' bloed, wat voor ons bewerkstellig het, dat U ons als sondaars, ons als vuil mens, nader en nabij U kan toelaat. Dankie Jezus voor die bloed. Dankie Jezus voor die kruisdood. Wat bewerkstellig het, laat ons ook vanmorgen kan sê, holy, holy is our God. Word nou vanmorgen verheerlik, sien hierdie woord wat moet uitgaan, sien die gedachte wat moet uitgaan. Here, ek wil sommer in die opening van hier die dienst wil ek bid, elkeen wat ook vanmorgen voel, hy is nie wel nie, elkeen wat ook vanmorgen voel, daar is een krankheid, of daar is een probleem, of daar is een bekommernis, wil ek vanmorgen vraag, Here, dat u dit sal oplos, dat u vanmorgen die volk sal aanraak, dat u vanmorgen die kinders sal sien, dat u kinders sal inspireer, kom vanmorgen deur die kracht van die Heilige Geest, openbaar u self, want u is God, U bly God, U is ons God, en ons sal die naam eer, ons sal die naam groot maak, ons sal die naam aanbid, want heilig, heilig, heilig is God almachtig, ons eer U vanmorgen, Vader word nou verheerlik, ons aanbid U in Jesus naam, volk van die Here sê amen, kom ons gee die Here een lofoffer, amen. Prys sy naam, prys sy naam, dankie, kan U sit plek neem, amen. Baie dankie, muzikante ook, vir een besonderse worship sessie, prys sy soete naam en aanbidding. Amen. Mense, voordat ek vergeet, wil ek net so paar, terwyl ons gee kans vir mense om nog in te skakel, wil ek net so vinnig vir u noem, ons is baie opgewonde, ons boek het gekom, my boek het gekom wat ek klaargemaak het, en ek wil daarom nou vir u by sê, ek het baie, baie hoop gehad, die pastoor Alta wat my bygestaan het, ek wil vanmorgen net weer vas, hy is vanmorgen ook hier in die dienst, vorige keer was hy nou nie hier nie, sê baie dankie vir haar hulp en bystand ook, het ek een boekie klaargemaak, inspiratie vir elke dag, daar is een stikkie in, een gedeeltekie om te herkou heel dag, en dan is daar samie dit een skrifgedeeltekie in, en dan is daar ook een gebed in vir elke dag, so as iemand sal belangstel, is hy baie baie welkom die boekie te bekom, en pastoor altyd ook een eie boekie uit, wat wonderlik gaan, rustplek in een blomtuin, jy is seker weet, as jy nou weet, bloemeer is, maak seker sin, alles kom so by mekaar, so, mense, jy is baie welkom, as jy hierdie boekies wil bekom, kan jy met ons praat, die wat live is, jy res, kan jy so by ons kry, daar achter is een tafel, wat iemand gaan beman, en dan kan jy ook van hierdie boekies bekom, prys die Lord, en mag jy hier jy sien, amen, ons is opgewonde, prys sy soete naam, ek het vanmore gedagte wat ek met jy wil deel, eerstens wil ek vir Here net sê baie dankie, ons is bykie in Lady Smith gaan bedien, ons is donderdag daan toe, vrijdagochtend, 6:00 toe rij ons al na die plek toe waar ons gaan bedien, ons het daar gaan open, het was een wonderlijke geseende tyd daarna, het van die mense na my toe gekom, wat ek na Jezus toe kon lei, en mense wat hulle harte vir die Here kon gee, en kon hulle saak regmaak, en dit is altyd die wonderlikste van alles, bo alles, is elke siel wat tot bekering kom, amen, en dan het die Heer ons gesien, en gister toe hou ek een trouwe, een van my mooiste trouwe seker nog, so in die wingerde, so tussen al die wingerde deur, toe sit hulle daar so stuitje op, so waar, so dwars gaan trek, ek staan boop om, en hulle hou die trouwe daar, nou dit was fantasties geweest. En Heer het ons ook daar gesien, en gestrand, ry ons veilig terug, en so 5 kilo's hier so van die dorp af, of van die huis af, eintlik hier by die dorp, toe hardloop haar bok voor my in, en ek tref hom op so 120 kilo se eer, en die Here is so goed vir my, ek het geringe skade in die kar, iets kleins wat Discovery moet uitsort, maar verder, ons is gezond, ons kon weggerik het, ons kon moe gewees het, was ook toe al 9:30 die aand, maar die Here het ons veilig bewaar, so ek wil hom eer geef vanmorgen daarvoor, amen. Dankie Here Jezus, amen. Ek het een woord, een gedagte wat die Here vir my gee, terwyl ons in die tyd wat ons haas ook, project waarin ek werk, ek is bezig met skrifte en dagstukke, en terwyl ek bezig is met dit, toe kom ek by een stuk, en die Here sê, hom gebruik jy nou nie vir hierdie wat jy doen nie, jy preek môre oor hom, en toe gaan ek nou eers bykie in afsondering oor hierdie vers, en ek wil graag met iets kostbaars deel, met die thema, waar kom nie te verachter nie, nou die versgedeelte is Hebreërs 12 vers 15 en 14 en 15, jy kan het gerus bykie een aantekening maak in die Bybel oor hierdie vers, is een grote, is een van die wat ons nie net amen sê nie, maar
Kom ons nou weer, wat ons nie net amen sê nie, maar Eina. Kom ons kyk. Hy sê hier so in vers 14 begin hy praat, hy sê, jaag die vrede na met almal, en die heiligmaking waar sonder niemand die Here sal sien nie. En, pas op dat niemand in die genade van God verachter nie. Dat geen wortel van bitterheid opskiet en onrus verwek en baie hierdeur besoedel word nie. Dis 'n groot woord, nê? Dis eintlik baie, baie groot. Hy sê ons moet die heiligmaking nastreef en alles wat wonderlik wat ons is, wat ons weet ons moet doen. Hy sê maar pas op, laat iemand nie verachter nie. Pas op, laat jy nie achterwee bly terwyl almal groei, staan jy nog stil nie. Terwyl almal vorentoe gaan, staan jy nog stil nie. Hy sê, want wanneer dit gebeur, dan kom daar wortel van bitterheid, en het verwek onrus, en baie word daardeur besoedel. Maak het sin vir jy, as jy dit vanmorgen hoor, wanneer iemand begin seer kry, in een kerk betek, en noem hulle die kerk, maak hulle seer, ek sê weer vir jy, ek dank die Here, ek het nou so 1, 2, 3, vier kerke al gehelp bou, en nog nie een dag het een steen my kom seer maak nie, die mat het my nie kom sla nie, en niks van die kerk gebou het my ooit seer gemaak nie, ek is net bevoorreg, die ander manne is nie so bevoorreg, en ek hoor baie ons kry seer deur die kerk, so ek dank die Here dat ek al die jare in die kerk kon spandeer, en nie een dag het iets my getref of my geslaan of iets in die kerkie, maar mense het my al wel seer gemaak, mense het my teleergestel, en jy sal my nie glo nie, ek het van hulle in Spur ook gekry, ek het van die mense in Spar gekry, maar denk jy nou, ek gaan nou nooit weer Spur of Spar toe nie, ek het van hulle op die strand gekry, wat sal het my baat, ek bly by die see, en ek gaan nooit strand toe, want as iemand het my seer gemaak het, sê bykie Eina, ek denk jy hoor verborgen wat die Gees van God sê, dis te makkelike verskoning om te sê die kerk het jou seer gemaak, nou gaan jy in die kerk toe nie, dis een lijm verskoning, jy moet God dien en jou oog op die Here hou nie op mense nie, amen, Eina, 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 jo, seer, Eina, ek hou nie van hierdie ou nie, hy praat hard, spoort in waarheid, maar God gee, dat ek nooit mense in my gehoor wil streel nie, maar dat ek sê wat God sê, ek moet sê. Ek sê vir die kinders van die Here, Paulus skryf, hy sê, by hierdie tyd moes jy op vaste spys wees, maar jy is nog op melk. Die melkgedeelte kom in, is omdat ons nog afhankelijk is van mense, en nie van die Here nie. Jy moet heel tyd laat iemand vir jou die tyd in die mond sit, so dat jy kan survive. Jy moet op 'n plek kom met jou verhouding met die Here so sterk is, dat jy nie 'n mens nodig het nie. Ek moet met God in contact wees. Amen. Wanneer ek hier in die kerk inkom, wil ek met God in contact wees. Hier's musieke, ek kan aanbid. Hier's 'n woord, ek kan iets vat uit die woord. Hier's gebede, ek kan iets vat daaruit. Ek kan groei met die Here. Ek het nie nodig dat iemand my heeltyd moet spee nie. Nou wat gebeur, is wanneer jy ou begin verachter, hier is een goeie kant ook van die boodskap, asseblief, hou die gemoed oop. Wanneer een mens begin verachter, is het wanneer jy op een punt kom, wat jy begin stagneer, jy begin stilstaan, terwyl allemaal voor hem toe loop, staan jy stil, en jy raak achter, want jy beoefen jou nie geestelik nie. Jy is daar, jy is teenwoordig afwesig. So paar wil het verstaan, die ligte is aan, as niemand thuis nie, daai fek. Nou dit gebeur, baie mense daag op vir die diens, maar hy het een goeie diens gemis. Jy moet jouself voorberei en met God in contact kom, as jy hier inkom en stap uit, jy het nie aanraking van die Here gekry, is het wie se skuld? Hy slegte pastoor, hy bid nie meer nie. Nee, hoekom sou die res contact gekry het? Is jou eie skuld. Wanneer ou begin verachter, dan kom ou op die plek, wat jy vir allemaal die oorsaak wil gee, en die skuld wil gee, hoekom het nie goed gaan met jou nie. Wanneer jy begin verachter, dan kom jy op 'n plek, wat jy sê, jy het seer gekry, en allemaal maak jou seer, jy raak baie broos, baie sensitief. Wanneer jy begin verachter, dan is jy op die plek, jy spring rond, want jy raak angstig, want jy voel jy is 'n probleem, maar jy kyk nog nie in die spieel nie, jy kyk so lang vir al die ander.
En dit is wanneer hulle van kerk tot kerk spring en van prediker tot prediker, selfs op Facebook spring hulle rond. Amen. Eina, wanneer jy begin verachter, dis wanneer jy die fout by ander soek, want jy begin negatief raak, en dan gebeur iets wat nou nie hier gebeur nie. Dit gebeur by ander plekke soms, hoor ek, maar nie hier nie. En dan begin hulle skinner. Dan werk hierdie tong oor tyd, hierdie spier, nee, hierdie een. Ken nie om. Dan werk hy oor tyd, maar soos ek sê, het gebeur nou nie hier nie, dan begin die ouens mekaar negatief beïnvloed. Want wat sy ookie het op school gaan rook, en nie een maaikie saamgenooi nie. Jy is dom man, ek het een paar chomme saamgenooi. Want ek het een hoop, as hulle hulle sien, gaan ek wegkom. Ek is altyd stout met die hele kraad om my. Want ek wil myself kan beskerm, of ek wil tenminste ons allemaal kry pak, voel ek nie so slegie. Is mos so. Ou wat droog maak, soek ouens om saam om droog te maak. Is dit so? Dis die waarheid. Ou wat heil wil, allemaal moet saam om heil. So wanneer jy begin verachter, kom jy op een plek, wat jy met allemaal probeer om jou beïnvloed, en jy is bezig met de wortel van bitterheid, wat die woord sê. En dan begin jy sleg praat. As jy nie sleg praat van die visie pastoor nie, want van die pastoor sê jy nooit iets sleg sê nie. So as die visie pastoor of die oom by die afkondigings doen, maar as hulle jou kwaad maak, dan begin jy allerhande nonsens van hulle kwijtraak. Soos ek sê, gelukkig sal jy nooit van die pastoor iets sê nie. Amen. Sê amen. Nou, in elk geval, dan begin daar fout raak met alles. Dan vind jy fout van dat jy by die deuring kom, want hulle het jou mooi genoeg gegroet nie. Tot by die stoel, want hy was nie reguit genoeg nie, en dit was nie cool genoeg in die kerk nie. En die pastoor probeer mik op my. Mense, hy is 400 mense, partykeer 200, partykeer 100. Ek sê nou vir jou, denk jy is so speciaal dat ek net op jou gaan pik? Skies mense, daar is duisende wat luister, ek het nie tyd om met een ou op hom te pik nie. As ek een diensknegt van God is, en ek pik op een mens, dan is ek nie diensknegt van God nie. Iemand wat een boodskap bring een dag. Ek het homself geken. Hy wil een woord bring, hy sê, ek is nou vanmorgen hier, ek het by die Here gehoor, ek het een woord, maar hulle wat het moet hoor is nie hier nie. Ek stap na hom toe, ek sê, oom, jy het nie by die Here gehoor nie. Jy wil een paar mense gekap het en hulle is nie vandag hier nie. Want my God weet wie is in die diens wat het moet hoor. As het van my God afkom, hy het geweet wie gaan daar wees en wie nie. Moet nie met my nonsens praat nie. Jy het dan een verkeerde motief en een verkeerde intentie om met mense te deel. Ek wil vandag vir jou sê, jy wat hier is om vanmorgen hierdie woord te hoor, moet hy wees. Amen, elkeen wat inskakel, moet hy wees. Of hy 10 mense is, of hy 100 is, en of hy 1000 is, dit gaan oor, jy moet die woord oor, want God het vanmorgen vir jou iets te sê, en God praat vanmorgen en hy sê, pas op en waag om nie te verachter nie. Weet jy hoeveel moeite is dit, om as jy achter geraak het, wie intaal? Vra die ouwens wat lief is vir Jim, is jy een paar ouwens wat hou van Jim? Ja, steek my hele hand op, my nie lig nie, is een paar wat Jim, hulle het van onze spieren teruggevat, want ons het al ophou betaal, maar daar is paar ouwens wat hou van Jim. Nou, as jy nou eers achter geraak het, en die broccoli en die hoender was nie meer so lekker nie, en McDonald's burgers het ingekom, is dit een tamelike situasie om jouself weer te kry waar jy was? Is soos iemand wat een wedloop hardloop en hy sak uit, om hulle weer in te haal wat voor is, is geweldige moeite wat het, en inspanning wat het verg. Want hulle het nie gaan stilstaan om vir jou te wacht nie, hulle is bezig op die wedloop, hulle hardloop voor en toe. So het beteken as hulle teen 20 km uur hardloop, moet jy teen 40 hardloop om hulle in te haal. So wanneer jy begin verachter, beteken jy gaan moet meer moeite insit om in te haal, sodat jy weer kan gelijk kom. Daarom wil ek vir jy sê, doen alles in jou vermoe om nie te verachter nie. Doen alles in jou vermoe om nie in die kerk te kom of waar jy is met die Here om te begin stagneer op een plek waar daar niks lewe mee is nie. Want ek kan nou vir jou sê en ek nooi u my liefde van my hart. U wat voel stagneer is partykeer 'n goeie ding. Kom Mossel Baai toe. U wat hier is, kom sien my nadiens en gaan ons bietjie poele toe. Dan vat ek hier na een van die poeliekies toe op die rotse waar die water stil staan vir 3 of 4 dae met 'n paar dooie visse in. Dan sê hy vir my die reek wat dit afgee. Of het wel aangenaam is,
of is dit een reek wat jou wegjaag? Mensen wat stilstaan en nie nieuwe leven in hulle kry nie, begin een stank reek kry. Want alles wat bij hulle mond uitkom is negatief, is morbied, dit is alles afbrekend, en dis hierdie wat die woord sê, een wortel van bitterheid wat baie beïnvloed. Eina, hoor jy vanmorgen wat ek vir jy sê, maar wanneer daar een gezonde inloop is, sal daar gezonde uitloop wees die oomblik as die dammetjie vol raak. So lang as wat jy Godse geest toelaat om in te kom, sal daar altyd nieuwe lewe wees, want saam met die water wat inkom, kom daar nieuwe visies in, kom daar nieuwe lewe voor, en op die einde van die dag is dit een prachtige poel vol lewe. Ek wil vandag vir jou sê, God wil jou lewe niet maak, maar jy moet toelaat dat daar nieuwe water inkom. En in die tyd moet jy waak, sodat jy nie beïnvloed word deur hulle wat stilstaan nie. Want kan ek jy hartseer ding in jy lewe sê? Skies, hulle sê dit nie altyd nie, maar ek hou van reguit praat, eerlik praat. Mense gun nie dat die son oor jou skyn as hy nie oor my skyn nie. Eina. Mense gun jou nie geluk as hulle nie gelukkig is nie. Want dis bewys dat iemand wat seer het, maak seer. Want wanneer ek saffer, moet jy saffer. Dis hoekom die ou kerk van ouds soveel verwoesting gesaai het, want hy klomp ou tannies was so omgekrap, omdat hulle moes lyk soos 'n klomp kloosterkoeke. Hulle was verskriklik beduiweld hier binne, en elke jong meisie wat inkom, bestraf hulle. Dis hoekom dan die kinders is, wat die stokkie kon oorvat nie, want hulle was seer gekry, en toe maak hulle seer. My man het van my verwag, ek moet so lyk en so lyk, so dat hy dan vir ander kan kyk. Eina, is die waarheid mense, ek kom jare in die kerk. Ons het menslike reëls en wette gemaak, wat die mense so bekramp gemaak het. Dat hulle het seer, hulle is omgekrap. Nou wat doen hulle? Hulle maak die nuwe kinders seer, hulle maak die jong mense seer. Ek praat by geleentheid met 'n oom en 'n tannie, roep ek bietjie en ek sê, dis tyd dat ons 'n geselsie hê. Dit gaan nou nie heeltemal oor die Bybel wees nie. Ok, ek het die Bybel ingebring. Ek sê, ek sien julle is besig om hier vir die meisiekies skriffies uit te deel van wat se kleer hulle moet dra, en ek weet nie wat se nonsens als nie. Die Here gee my ingewing op 'n oomblik. Ek sê, sê vir my oom, waar is jou kinders? Hy sê, hoesoe pastoor, hulle bly hier. Ek sê, nee, waar is jou kinders? Dien hulle die Here? Nee pastoor, hulle dien nie die Here nie, hulle het seer gekry. Ek sê, hoe het hulle seer gekry oom? Wat het gebeur? Nee, hulle het een dag na werk, toe kom hulle laat by die jeugdiens aan, net om hulle daar te wees, en toe bestraf iemand hulle oor wat se klere hulle aan het. Hulle wil nie meer die Here dien nie. Ek sê, nou, wat doen oom nou? Nou jaag oom al die ander se kinders weg wat nou aankom. Oom is veronderstel om te weet hoe seer dit maak, as jou kind die Here nie dien nie, oor mense se onwysheid, so oom moes nou die wyse een gewees het. Maar omdat oom seer het, maak oom die ander seer. Ek wil vandag vir jou sê, waak, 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 sodat jy nie, omdat jy seer gekry het, iemand anders seer maak nie. Waak vandag, dat jy nie toelaat, omdat jy iemand verloor het, laat iemand anders iemand verloor nie. Waak daarteen en sê, Here, help my om as leier op te tree, as ambassadeur vir Christus, wat mense bou, mense toerus, mense in staat stel om verder te kom as wat ek gekom het. Maar party mense sien, hey, ek het in daai gat geval, kom ek staan bietjie, ek wil gou kyk wie gaan almal in daai gat val. Staan hier met kamera, dis vandag se dag, kamera, alles mos. Ek wil nou vir jou sê, dis nie wat God wil hê nie. God wil hê, as ek weet, ek het daar geval in daai gat, moet ek vir ander sê, hey, pas op hier, so beweeg om, want hier so is 'n slaggat. Die Here wil hê, ons moet ander mense keer, om nie die seer in die lewe deur te gaan, wat ons deur gegaan het nie. Is dit so? Jy loop een pad en het is nie een lekker pad nie, het is een seer pad. En elke het sy eie seer wat hy stap. Maar wat nou gebeur is, nou begin ons nie meer omgee nie, want het gaan oor me, myself en I. En nou begin ek verachter in die Here, ek begin verachter in genade, ek begin verachter in gebed. En wat lei dit teen? My huwelikslewe begin verachter. My finansies verachter. My hele mens wees verachter. En die pastoor kry skuld. Dis sy skuld. Sê julle nou, hierdie COVID het te veel vakansie gehou. Die kerk kry die skuld vir alles.
Ek wil vandag vir jou sê, ek steer my aan, so jy raak my nie as jy sulke goed dink nie, jy raak jouself, ek wil vanmorgen vir jou raad gee. Hou op as jy bezig is om te voel jy verachter, om iemand anders die skuld te gee, kyk in die spieel. Kyk in die spieel en praat met jouself, ek kyk vir myself en sê, hey Jack, ruk jou reg, want as jou reg ruk, is dit nie baie effort om op daar die pas te bly nie, maar as jy achter raak, verg dit verskrikkelijke inspanning om jou in te haal. En nou die ander ding wat gebeur, maar het gebeur nou nie hier nie, is mense, wanneer hulle so voel, en hulle gooi een tantrum, ga nou even die Afrikaanse woord sê nie, en hulle gooi een tantrum, dan praat hulle, partij mense nou nie hier nie, dan praat hulle onder mekaar, baie nonsens, baie onstichtelike goed, en nou oor een week, besef hy is verkeerd, maar hy het lach gepraat, nou kry hy so skaam, hy is rooi en gesig, hy weet as kom kerk toe nie, want hy weet hy het nonsens gepraat, want kyk, die oomblik as ek nie lekker voel nie, is dit die kerkse skuld en is pastoorse skuld, maar ek wil gou vir jou een ding sê, die kerk gaan nog al die pad aan, die pastoor gaan al die pad aan, die gelowiges van die Here, die kinders van die Here gaan allemaal vorentoe, jy het stil gestaan, maar nou is dit hulle skuld, of is dit ook jou eie skuld, as jy begin verachter, is dit jou eie skuld, jy mag jou hand uitsteek en sê, pastoor help my, my boeta help my, sissa help my, jy mag dit doen, jy is logisch, ons is daar om mekaar te help, maar wanneer dit gebeur, pas op, want weet jy wat, dit is soos een magneet, hulle trek mekaar aan, al die negatieve ouens, en dan sit hulle en bespreek saam, die negativiteit van die pastoor en die kerk, plus dat hulle self onderzoek en sê, Here, ek druk hand in eie boesem, ek wil vanmorgen regkom, ek wil wen, ek sê vandag vir jy, ek wil wen in Jesus naam, ek wil hemel maak in Jesus naam, ek wil vooruitkom in Jesus naam, ek wil geseend wees in Jesus naam, amen, en om het te wees moet ek my deel bydra, ek moet self insit en ek moet sorg dat ek in pas bly met die Here, want as jy in pas is met die Here, dan is jy uitpas met die wereld, as jy in pas is met die wereld, is jy uitpas met God. Ek vra jy vanmorgen, waak om te verachter, maar waak ook teen hulle wat begin verachter. Paulus skryf het duidelik, hy sê, let op julle self, as julle so iemand bearbei of bemoedig, so dat hulle staande kan bly. Want as jy nie op jouself let nie, maak daai ou jou so negatief, jy trek sommer so krom, soos een kleintjie wat een tantrum gooi, julle het gesien, hy ruggie buig so mooi, my laaitie was klein, hy is nou nie, hy het, oorinfeksie of iets, maar ons bid dat die Here hom aanraak. Maar ek weet, hy gaan teen die nie luister nie, so ek kan gou bietjie skinner. Nee, ek terg, is nie sy skuld, hy was klein, is maar normaal. Hy trek hy riggie van hom so krom, hy was net so oor een jaar, jy weet mos, as hulle nou nie hulle sin kry nie. Dis nou die ou da, die jongens sal het nou nie verstaan, nie, is die ou da voormaskers. Toe buig hy die riggie so krom op die vloer van die winkel, want hy het nou ietsie nie gekry nie. Nou ek dank die Here, ek is, kom uit 'n goeie opleidingsskool. Toe daai ruggie so krom is, toe werke kom reg. Dis een hout, toe spring die hele spine reg, en daai hele rugraaitjie is sommer reg. En hy het nooit weer so ou tantrumpie gegooi nie. Vandag sit daar, staan die ma en smeek langs, Boeta moet nie nou dit doen nie, mama gaan nou vir jou koop. En sy gaan so aan, vir dag, vir maande en vir jare. En nou is hulle groot en hulle gooi steeds tantrums. Jy moes ergens die ruggraat reg gekry het. Ei na. Die Bybel sê, tig om, want daar is hoop. Die Bybel sê, leer om. Nie uit woede nie. Kom ek sê vir jou, die eerste pak sla wat my laaitie gekry het, toe sit ek en hy langsom. Sê, maak om my kamer, ek sit heel saam die seun. Ek sê, is vir my die lekker. Ek wens hy luister, ek wil om die pak gee nie. Maar die tantrumpie moet hanteer word. Ach, en weet jy hoe mooi is hy regeer recht geblei daarna? Dis die ding wat vir jou sê, daar is mos nou vrug op die arbeid. Amen. Nou ek wil vandag vir jou sê, party mense kort ook net een goeie pak sla, dan gaan die tantrums ook verwyder en weggaan. Maar ons mag hulle nie pak gee nie. Ons bid wel vir hulle. Ek bid nie, Here tref hulle nie, ek doen het nooit nie, hoor erg. Ek sê, Here maak hulle oë oop. Want daar is niks so erg,
soos wanneer jy glo, jy is reg en allemaal is verkeerd nie. Ek noem het graag, ek gaan het weer vir jy noem, het moet by jy ingeplant en ingeanker en ingewortel wees. Dus drie type mense, die ou wat weet, die ou wat nie weet nie, en die ou wat veragter het, wat nie weet, hy weet nie. Wees starig sê, die ou wat weet, die ou wat nie weet nie, en die ou wat nie weet, hy weet nie. Wanneer jy op een plek kom, wat jy fout by allemaal soek, en nie by jouself nie, is dit een baie gevaarlike plek om te wees. En ek wil vandag vir jy sê, dis hoekom ek glo hulle baie counselors, bevryders en alles het, en dankie Here, ons het ook, ons het bestes daarvan, en jy kan met jou beraders gaan praat. Een van die grootste probleme wat ons vandag het, selfs met bevryders, mense vat nie verantwoordelikheid vir wat hulle doen nie. Mense wil nie verantwoordelikheid vat vir wat hulle gedoen het nie, en dink hulle, jy gaan het by hulle uit bevry of iets. Jy gaan die duivel uitdryf van sy weg, of jy gaan sy pa, sy ma, sy vloeke probeer uitsort. Dit is absoluut nonsens. Jy het 'n keuse as jy iets wil doen. En ons maak verkeerde keuses. Eina, ek maak baie verkeerde keuses. Maar op die einde van die dag, as ek na Jesus toe gaan en sê, Here, vergewe my, ek is jammer, ek het fout gemaak. Ek het onlangs het ek iets gesê en gedoen, wat daarna toe besef ek, het was dalk nie reg nie, en ek het met die mense dadelik gaan praat, en ek het my saak gaan regmaak, ek sê, skies, dis nie wat ek bedoel het nie, ek vra om verskoning. Weet jy wat, dan voel jy daarna weer vry. Niemand van ons is te groot om jammer te sê nie. Niemand van ons is te groot, dat jy kan sê, jy het niks om te verbeter nie. Hy wat volmaak is vanmôre, wil ek vir jy vra, hierdie boodskap is dan nie vir jy nie. Maar jy wat saam met my sê vanmôre, Here help my, ek moet waak teen verweer, ek moet waak teen verachter, want ek wil nou vir jou sê, verweer kom stadig in, hy kom stadig nader, maar wanneer verweer plaasvind, dan begin hy toeneem, en in 'n kort tydjie is daar niks oor nie. Amen, hoor jy my vanmôre? Is soos wanneer iets, 'n staal struktuur ergens is, het vat 'n ruk voor hy begin roes, maar as hy eers roes, hy dan loop hy roes hoor, hulle netjes, dan is hy hele ding geroes. As jy verweer toelaat in jou leven, hy kom stadig in, want jy dien die Here, maar as hy inkom, nie lang net so, dan sien jy is omgedop, en besef jy, ja Here, plus dat ek geluister het. Ek het vanmôre vir jou woord, en ek wil klaarmaak daarmee. Jy wat voel vanmôre, Here, ek het begin verachter, ek het begin mense negatief beïnvloed. Here, ek het begin die negatieve sien en als, ek vind fout met die muziek, Here, ek vind fout met die ouens by die deur, ek vind fout met die mense by my werk, ek vind fout met my vrou en ek vind fout met my kinders, ek vind fout met my skoonma. Ek meen, hoe kan jy wel fout vind met jou skoonma? Jy vind fout met al hierdie goed. Is dalk vanmôre tyd om te sê, Here, vergewe my, help my. Help my om te verbeter. Ek doen nie geen guns om vanmôre vir jy te sê, bly soos jy is nie. Maar ek doen nie guns om jy geleentheid te gee saam met my, om te sê, Here, help ons om te verbeter. Mag die kerk van die Here in hierdie dag nie stryd vat oor die boodskap nie, maar mag ons in hierdie dag sê, Here, hier is ek, help my om te verbeter. Want ek wil eerstens hemel maak. Ek kan nie hemel mis nie, ons is op die laaste tye, ek kan nie hemel mis nie, ek wil hemel maak, maar ek wil het ook lekker maak in my huis, in my kerk, in my vriendekring. Een negatief ou, maak allemaal negatief. Een vrot appel, wat so begin muf. As jy kyk, ek weet nie wie van jy dit al gesien nie, dan loop hy muf so oor op die ander appels. Daaraan lyk het so, nie lekker nie. Ek gril my dood vir hierdie goed. Ek hou nie van dit nie, daarom kan ons nie verachter nie. Ek wil nou vir jy sê, dit is net so sleg, dat wanneer iemand begin verachter, as jy toestand sien waarin hulle verkeer. Jy probeer jou bes om met so iemand te praat. Ek kan jou nie help nie, jy moet jouself help. Kyk in die spieël. Ek sluit met hierdie woorde, die beste ding wat jy vir jyself kan doen, is om elke dag in die spieël te kyk, en met jouself te praat, is jy nog in lyn met Godse woord of nie. Is jy nog passievol, is jy nog aktief, of het jy begin verachter? En as jy verachter het om te sê, Here, hier is ek, help my, want ek kan gou vir iets sê, sy genade is genoeg.
Hij wil jou helpen. Hij wil jou helpen. Hij wil niet een van ons moet verloren gaan nie. Nie een van jullie nie. Kijk of een langs jou sê, hij wil niet jy moet verloren gaan nie. Jy kan het maar glo. Het lijkt zo halfhartig. Hij wil niet. Hij wil rarig niet. Nie. Hij wil hé, jy moet bouwen blij. Die Heere wil hé, ons moet jimmel maak. Dis ek om in je woord vanmorgen gegee. Sê vir een langs jou, ons sal nie kwaad wees vir pastoor. Dit moet jylle hart sê. Neem vermoorden nie aanstoot nie, maar gee ag op hierdie woord. Want so sê die Heere, ek verlang soos hen om haar kykens onder die vlerk by mekaar te maak. Maar jy is bezig om te rebelleer. Jy skop teen die prikkels. Ek praat en ek praat, maar jy wil nie luister nie. Maar as jy sal ag gee en jou in hierdie dag nie verhard nie, sal ek jou nader trek en ek sal jou herstel. En ek sal jou in ere optel in die roeping wat ek in jou leven voor het. So spreek die Heere, luister vanmorgen volk van die Heere. God het baan in julle. God is lief vir ons. God is lief vir my. Ek moet myself gereeld vat en sê, hey Jack, jy moet nou bykom. Jy is bezig om achter te raak. So kom ek een paar pastoren om my aangestel het. Kijk, as ek sien die manne begin nou bykie optel en weet ek, sokkies optrek, ek moet nou gaan. Hulle is bezig om my intaal. Van haar klop ek weer. Ik wil vandaag voor jou sê, meet jou niet met hulle wat mislukt nie, want dan gaan jy voel jy sê jyrou in een mislukking. Maar meet jou met hulle wat sterk hardloop, zodat God jou kan helpen om in te haal en ook sterk te wees. Mag hier die seën, mag hier die sal. Vader, ek spreek vanmorgen die guns en die seën van die uit oor elkeen in hierdie gebouw, elkeen met die boodskap hoor, of het nou WhatsApp is, of het nou Facebook is, of het YouTube, ek het nie een saak, wat nie. Laat hulle hierdie woord sal hoor en vanmorgen sal sê, Here, hier is ons. Ons waak teen verweer, ons waak teen verachtering, ons sal nie verachter nie, ons gaan nie bitter raak nie, en ons gaan nie mense negatief beïnvloed nie. Ons gaan voorwaarts kinders van die Here, voorwaarts kinders van die Here, want een positieve ou steek toch baie makkelijker aan as een negatieve ou. Here, laat ons positiviteit so aansteeklik sal wees, dat het mense sal moed gee, mense sal hoop gee, en dat hulle sal weet, U is met ons. Ek seën nou vanmorgen elkeen in hierdie plek, Here. Ek seën julle in die naam van die Vader, die Seun en Heilige Gees. Ek seën julle met die krag van God. Ek seën julle vanmorgen met die wysheid van God. Ek seën julle met deursettingsvermoë. Ek seën julle vanmorgen met autoriteit en gesag, om te staan vir wat reg is. Here, en ek bid vanmorgen, die kostbare bloed oor ons almal se ore. Besny ons ore. Laat ons al weet, hier is nie asblikke nie, hier moet nie gemors ingaan nie. Ons oë, Here, laat ons nie na gemors sal kyk nie, maar sal ons bezig hou met U. Here, in ons gedagtes om te bedink die dinge wat daar bo is. Word nou verre verheerlik, ons eer U, ons loof U, ons aanbid U. Is ons God, is een goeie God en daarom eer ons U. En die volk van die Here sê, Amen, kom ons eer die Here.